Flipbuys skryf dat die meerderheid altyd in die versoeking sal wees om 'n presterende minderheid se bates te vat, sy instellings oor te neem en hulle vir sy mislukkings te blameer. Hy waarsku tereg dat geen grondwet, geen politieke stelsel, hof of selfs militêre mag 'n magtelose minderheid blywend sal verskans teen 'n meerderheidgroep wat hulle teiken nie. Vir Flipbuys is die groot struikelblok in Afrikaner se stryd om voort te bestaan nie hulle klein getalle nie, maar die feit dat daar geen streek is waar Afrikaners die meerderheid vorm nie. Die oplossing is nie nasionale selfmoord deur inlywing by 'n groter groep nie, maar 'n groter konsentrasie in 'n aantal dorpe. Dit kan uitloop op 'n vorm van ontplooiende federalisme. Buys is die vader J.D. Kestel van ons tyd. Kestel het gedurende die 1930s die gevleelde woorde 'n volk red homself gebruik. Dit het Afrikaners aangevuur om projekte van stapel te stuur om die grootskaalse Afrikaner armoede te verlig en om Afrikaner ondernemings te stig. Buys se woorde 70 jaar later is: woon waar jy oor jouself kan beskik. Dit is 'n uittreksel uit die voorwoord tot Flipbuys se boek Die pad na selfbestuur, soos geskryf deur die historikus professor Herman Gilomee. Flip, baie dankie vir die geleentheid om te gesels ook oor jou boek, die pad na selfbestuur. Baie dankie. Nou, ek het so 'n bietjie deur die boek gewerk en dit is in die eerste plek 'n baie maklike boek om te lees, maar ook baie interessant en ons baie wyshede en staaltjies en verhaaltjies uit ander dele van die wêreld en hoe dit op ons van toepassing is. Ek wil wegspring om bietjie te praat oor die geskiedenis en dat ons bietjie praat oor die uitdagings voor ons begin kom na wat is nou eintlik die oplossing. Jy haal vir Churchill aan waar hy gesê het dat hoe verder jy in die toekoms wil insien, hoe verder moet jy terugkyk in die verlede in. Paul Creer se aanhaling, bekende aanhaling ook oor ons moet uit die verlede neem wat goed is en die toekoms daarmee bou. Nou as Afrikaners terugkyk na die verlede is daar baie goed waarop ons baie trots kan wees, maar daar's ook goed wat ongemaklik is en ons weet nie hoe om daarmee te werk nie. So hoe moet 'n mens as ons wil uit die verlede uitleer en ons wil na die toekoms toe kyk, wat moet ons maak met die goeie dele van die geskiedenis, maar wat moet ons maak met die slegte dele in die geskiedenis? Wel, ek wil begin deur te sê, Ernst, dat die geskiedenis is eintlik 'n instruksiehandleiding vir die lewe, instruksiehandleiding vir die toekoms. Nou, die rede is nie noodwendig omdat die geskiedenis homself herhaal nie. Die rede is omdat mense hulle self herhaal. So as jy kyk na die geskiedenis, dan is dit vir my verkeerde naam, want geskiedenis skep die indruk, maar dis lank terug, dis nie meer van toepassing nie, dis oudtyds en so aan. Maar eintlik is die geskiedenis vir my, moet ons eintlik noem, menslike ervaring of 'n opsomming van werklikheidskunde of iets in die lyn, hè, want dit is maar hoe mense bly maar altyd dieselfde. Nou wat ons eie geskiedenis betref, is dit natuurlik baie kompleks omdat die ANC het 'n bepaalde meesterverhaal oor die verlede waar hulle ons kriminaliseer en hulle self as die feitelik as die foutlose helde wat veg teen onreg dan voorhou. En daardie meesterverhaal van die ANC het eintlik die meesterverhaal van Suid-Afrika geword, omdat hulle hierdie meesterverhaal verkondig deur die media, deur wetgewing, deur die skole, deur die onderwysstelsel en so meer. So as ons met perspektief na ons verlede kyk, is die kern daarvan dat ons moet die verlede beoordeel in die tydperk waar dit plaasgevind het. En ons kan dit nie met vandag se maatstawwe dan toepas nie, omdat dit totale ander omstandighede is. Maar die ANC is ook baie lief daarvoor om te wys na sogenaamde foute in die verlede, terwyl hulle glad nie oor hulle eie foute praat nie. Niemand praat, as jy nou vir iemand vra, wat was die Afrikaner se foute in die verlede, dan kan ons so 'n lang lys gee. As iemand so vra oor die ANC se foute, dan ek is nie bewus van een ernstige studie wat gedoen is daaroor nie, terwyl hulle beleid van die verlede is verantwoordelik vir die mislukking in die hede. En hulle beleid van die verlede is gebore uit die mislukking van sosialistiese stelsels wêreldwyd, jy weet. So ons kan na ons voorouders kyk en ons kan vir mekaar sê, hulle was nie supermense gewees nie, hulle was gewone mense wat in ongewone omstandighede buitengewone prestasies behaal het. En die foute wat in die proses gemaak is, doen nie afbreek aan daardie prestasies wat behaal is nie. En as ek een hierso kan uitlig, hulle het aan die leiding gestaan van die ontwikkeling van die mees moderne land in die hele Afrika. En wat daai prestasie so merkwaardig maak, is dat dit is ver van ander hoogs ontwikkelde lande gewees. Dit is uniek. Jy kry nie 'n situasie waar 'n land sommer net modern is, terwyl hy die enigste moderne land in die hele omgewing is nie. En so jy moet, as jy Suid-Afrika in die wyeer Afrika konteks oordeel, in die wyeer wêreld konteks oordeel en in die tyd in die omstandigheid van sy tyd oordeel, dan dink ek kan ons baie trots wees op die verlede
En ek dink ons hoef nie net blindweg te ontken dat daar goed is wat fout gegaan het nie. Ons kan dit in perspektief stel, maar ek dink oor die algemeen kan ons baie trots wees. Ja. Flip, baie dankie vir die gesprek. Die pad na selfbestuur is beskikbaar in boekwinkels. Hy is ook aanlyn beskikbaar. Hy word uitgegee deur Kraal Uitgewers en hy is natuurlik ook op Kraal Uitgewers webblad beskikbaar. Dankie vir die gesprek, Flip. Ons sien uit daarna om te kyk na die toekoms en om saam te werk op die pad na selfbestuur. Baie dankie, Ernst.